sit daar en dink, wat gaat aan in die land van ons? Ek meen, die manne kan nie opstaan om te gaan wekie, maar hulle staan op om kinders te gaan rape en whatever. Dis moes net malligheid. Ek meen, daar is so baie vrou mense wat het so maar verniet vir jou gaat gee. Sê kijk daar onder die brug, sy kry het so maar always, net wat sy wil hee. Los ons kinders uit, ek kan het net nie verstaan nie. Occupy your mind, loop so weg, dan sal sy mindere dink aan kinders en whatever. Weet sy, ek kan het net nie oor my hart kry wat nou hier deesdag gebeur nie. Ek voel net, as amal kan net vir hulle minds occupy, dan sal niks gebeur het nie. Weet jy, a blowjob is seker nou free of miskien 20 rand of whatever. So daar is so baie wat jy kan kry. Ek wil vir julle sê, so baie viruses soos corona, morgen as jy weer met die ander virus ook. Plus van vat een graaf en gaan maak mense sy ja te skoon, gaat jy nog sit met jou graaf in jou hand. Verstaan jy? Van loop en hier en so en kinders en whatever. Pas op, laat jy nie die virus loop en kry nie. Ek weet jy, ek kan het net nie verstaan nie. Daar is so baie wat jy met jou handen kan doen. Verstaan jy? En as jy nog wonder wat kan jy doen, sal ek so maar vir jou self ook wees. Of inbox, ek sal vir jou laat weet, wat kan jy met jou handen doen. Verstaan jy? Want ek meen, ek weet nie hoe om te evens dink aan wat nou hier gebeur. As net vir my te eeg, maar as van, ek had my liefste loop golf speel, maar solang ek nou nie aan ander mense se goed te speel nie. En dan wil ek ook sê, a ouwe dinge, jy wil vir Cookie Memory, pas op, ek sal so maar vir jouself rip.